Die eerste groot Namibië wildveiling is op die plaas Walmyn buite Gobabis gehou. Op hierdie stadium dink ek dis 'n groot sukses. Die opbou van hierdie veiling en die mense wat hier gewerk het, wil ek net baie geluk wens. Hulle het hulle kant gebring en dan hoop ek dit sal 'n groot sukses wees. Eerste internasionale wildsveiling vir Wildswinkel. Ons is geëerd en dit is vir ons 'n voorreg om in Namibië te wees vanoggend hier op die 15de Julie. Is 'n groot dag vir ons. En ek dink ook dis 'n groot dag vir Namibië en vir die wildbedryf in Namibië, en ek hoop dat die feit dat ons saam met die NamRead span kan saamspan, kan ons 'n produk op die tafel sit wat nuut is in Namibië en wat iets is wat Namibië nog nie gehad het nie. So dis vir ons 'n voorreg om hier te wees. Ons hoop ons kan in al die boere se verwagtinge voldoen en dat almal hier sal weggaan, nie net as tevrede verkopers nie, maar ook as tevrede kopers. En met die gemoed dat hulle in hulle koppe kan dink, ek gaan volgende jaar terugkom na hierdie veiling toe. Dan dink ek het ons 'n suksesvolle veiling gehad vandag. 297 maar 299 now 300,000 now for 299,000, julle almal klaar, meneer, vir 290,000. Hier is die hamer down op 290,000 en is 'n Solly van Burkia en wat 'n nommer daar loop. 40,000 nou, 40,000 bid, 40, 45, 7 at 5. Op 45,000, I'm at 45, 7 at 5, now 50, come on, let's go, 50,000, 45,000, hier is die hamer, 50,000, 50,000 out of 8,000, 7 at 50, maar op 8,000 nou, 50,000 now, 50,000 bid, 50,000, is julle klaar, meneer, hier is die hamer vir 50,000, all out and done. Knock down on 50,000 vir die Gemsbokkoei. Ek dink dit kan ook 'n lekker hande klap gee. Ons kopernommer is 269. All out and done on 50,000. Knock down on 50,000. Bernard Groenewald 50,000. 225,000 nummer 225 7 5 225 loop by jou. Op 225,000 nummer 230, moenie so maak nie. 225,000, all out and done. Sy loop 225,000. Ek dink ons gee baie lekker hande klap, meneere. 225,000. Die van julle wat wild en jag gekyk het, Wild en Wragtig hierdie week, sou gesien het, nê, hoe lyk daai maskers van hom drie se bokke. Dis die swart maskerbokke. Hier is vir jou 'n kans om daai genetika te bekom, meneere. Nou is jou kans. 5000 will take 5 160, all out and done. Thank you, sir. You made us a good underbidder. Knock down op 160,000. Dis hulle met 440,000 maar 40,000. Jy gaan verloor, meneer. 400,000 maar 40,000. What about 2 40,000 once? 40,000 twice. I'll take two, all out and done. 42 maar 42,000 maar 42 7 maar 43 43, let's go, 43 42,000 maar 42. What about 2? What about 3 maar 42,000 maar 42? I'll take 3, sir. 42,000 maar 42, is jy klaar? Doodseker. All out and done. Knock down on 42,000. Ek dink ons moet 'n baie baie lekker hande klap gee. Na afloop van die veiling het ons met 'n paar van die kopers gesels. Ja nee, ek dink die pryse was baie besonder. Goeie pryse, goeie genetika. Nee, wat, ons het maar so 'n paar gekoop. Ek het bietjie van Pieter Bellingham se genetika gekoop en van Dries Visser. En so 'n bietjie van Nambreed se manne. Van die spesies wat ons gekoop het, is goue gemsbokke, goue wildebeeste. Wat is nog gekoop? Ek dink dat ons verder het ons nog, dink ek, die eerste ouens wat Roans. Koning wildebeeste gekoop het in die land. En ons het roan gekoop en dan natuurlik hy groot gemsbok, goue gemsbok bil. Nee, die bedryf is onder druk. Dit is so as gevolg van ekonomie en alles. Maar ek dink op die lang termyn is dit 'n bedryf wat jy nog moet inbelê. Dit gaan vir veral as dit gekombineer word met jag. Die jagbedryf is ons finale afset van al ons produkte en ek dink dit op die ouend van die geveg is dit waaraan ons beweeg. Op hierdie stadium is dit bestaande boere wat dalk diversifiseer of net uitbrei en veral goeie genetika koop. Ek dink die veiling as sulks het uitstekende genetika gelewer en vir goeie pryse, so om jou kuddes te verbeter is dit 'n baie baie goeie veiling gewees. Ek kan ook net sê, ek dink die Namibiese mark is so 'n bietjie agter gewees met die Suid-Afrikaanse mark. Dit is waar ons nou kan begin koop in hierdie tipe wild wat ons nooit in belê het en goed nie. So Ek dink ons is omtrent van die eerstes wat 'n klomp van hierdie goed nou bygekoop het wat nou op hierdie veiling gepas. Ja, ons gaan dit gebruik. Ons het 'n teelprojek wat ons al hierdie bokke gaan teel. Die teelbedryf is nog steeds die primêre doel. En uit dit uit natuurlik jou oorskot of wat ook al gebruik jy dan om te jag of te verkoop. Man, ek dink eerstens dat dit ek dink dit was 'n goeie veiling vir die eerste veiling. Weet, ons het nie geweet wat om te verwag nie. En ek dink dit het baie goeie opkoms gehad. Ek dink ons het hom goed geadverteer, het baie mense gekom. Snaaks genoeg, daar's van die diere wat beter pryse gehaal het as in Suid-Afrika. Weet, ek kyk die goue wildebeeste, het ons beter pryse vandag gekry as wat ou in Suid-Afrika by die laaste klomp veilings gekry het. Selfs van die goue gemsbokke het baie goeie pryse gegaan. Dan is daar weer ander wat baie teleurstellend was. Weet, maar ek dink overall, weet, 'n ou kan nie outomaties dink dat die Suid-Afrikaanse mark en hierdie mark presies dieselfde is nie. Jy weet, dit is 'n kleiner mark. Hulle koop miskien bietjie meer selektief en jy kan sien daar is byvoorbeeld die lechwes. Jy kan sien daar dit is 'n dier wat skaars is hierso. En as ek kyk die pryse wat die lechwes gegaan het, weet ek dink ons het hier R28 000 'n ooi gegaan. Ek het laas op die Karoo veiling het hulle omtrent R12 000, R15 000 'n ooi gegaan. So dit wys vir jou, mens kan nie sommer outomaties dink wat in Suid-Afrika gebeur gaan hierso gebeur nie. Overall dink ek ons is baie gelukkig. Ek dink dit was 'n goeie veiling geweest. Ons omset was so 6,5 miljoen en ons is baie gelukkig. Ek koop spesifiek Damaraland. Ek het, weet, Mike het 'n kontrak waar hy van daai bokke kan vang en hy gaan nou weer in Damaraland toe en weet ek begin dink om amper so 'n Damara klub te begin. Wat jy weet, dit is suiwer genetika wat uit Damaraland uitkom. Ek het by in STS in Suid-Afrika het ek en David Steytler 'n troppie wat hy destyds gekoop het wat ook uit Damaraland uitkom. So my idee is maar om so een of twee suiwer Damara troppe te vestig en dan met ouens soos Michael hande te vat en te sê kom ons begin 'n Damara klub wat almal weet dit is suiwer Damara bokke.